Goeiedag en baie welkom by Stellenbosch Gemeente's online diens van vandag. Die winter is behoorlik hier. As jy gewonder het in watter seisoen ons onsself bevind, dit is goed winter en ook nodig hier in die Weskaap. Ons is dankbaar vir al die plekke waar het reën. Dink aan die mense wat oorstromings en dinge ervaar het in die Ooskaap en KwaZulu-Natal en so aan. Maar ja, is goed om vandag saam met julle te wees. Ons dink ook in hierdie winterseisoen aan mense wat ander seisoene beleef. Ons dink aan Tannie Isie, wat worstel nou al vir 'n geruime tyd met kanker. En ons dink aan oom Hannes, haar man, en Annelie Skeltema, haar dogter. Tannie Isie is regtig baie broos, baie weerloos en baie bewus daarvan. So ons dra hulle as familie, as gemeente dra ons hulle ook sommer net aan die Here op. En dan het Tannie Tina Swart in die week 'n knievervanging gehad. So ons dink ook aan haar en oom Koos, dat die genesingproses ook goed sal gaan, dat hulle genoeg geduld met hulle self of met mekaar ook sekerlik sal hê. En dan is ons saam met Anke en Herman, Barry is ons, hulle is in hierdie wonderlike seisoen, maar ook uitdagende seisoen, hulle Dinsdag 'n tweeling seentjies ryker geword. Dinsdag aand so 11:00 se koers is die tweeling seuns gebore op 27 weke, so baie vroeg. Die een is maar 800 gram en die ander een net so oor die 1 kilogram. So hulle gaan vir 'n geruime tyd in die spesiale sorgeenheid daar in Panorama wees. So kom ons dink regtig ook aan hulle as jy op 'n praktiese manier vir hulle kan ondersteun. Sal dit ook baie goed wees, 'n wonderlike tyd, maar ook natuurlik 'n baie weerlose tyd. So twee seisoene amper in een wat hulle half hier ervaar, so kom ons dink aan hierdie mense. Vanaand by die kerkkantoor, lekker vir die wintertyd, is daar 'n heerlike kreatiewe kuieraand saam. En Stefan, hulle nooi enige iemand in die gemeente wat belangstel om saam te kom kuier. Isak Buys, skrywer en kunstenaar in die gemeente wat by Stellenbosch Academy werk. Hy kom van sy kuns en die storie agter sy kuns kom hy met ons deel en enige iemand is welkom saam te kom kuier oor 'n glasie wyn, oor kreatiwiteit en oor die lewe en iemand in die gemeente se storie. So jy kan RSVP deur die groep, die nommer daar op die skerm om net daarby aan te sluit en as jy vra het verder, kan jy met Stefan of met Marissa gesels en enige iemand is welkom, ook buite die gemeente nooi en bring gerus mense saam. Dan is dit vakansiedienste, volgende Sondag is ons laaste fisiese diens vir hierdie kwartaal, is volgende Sondag Vadersdag en Jeugdag, so op een dag, dis ons laaste fisiese diens, natuurlik ook 'n online diens vir hierdie kwartaal. En dan is daar vir twee sondae daarna, is daar net 'n online diens beskikbaar, 'n online refleksie beskikbaar. En dan die 7de Julie is daar weer, net so voor die skool die 9de Julie begin, is daar die 7de Julie, is daar weer 'n fisiese diens. Ons doen dit eenvoudig net om hierdie hele systeem, ons moet elke sondag basis kerk opslaan en dis nie net ons as predikers wat mekaar kan aflos nie, daar is mense wat elke sondag aan diens is, om sommer die koffiespanne en die personeel allemaal net so winter ruskans te gee, ook met die oog op volgende kwartaal wat ons weer vol energie wil wegtrek met die klomp dinge. So, net die ander dag, toe ek so 20 jaar oud was, en seker moes Grieks leer of iets, kan nie mooi onthou nie, toe skryf ek hierdie vroetelversie in die vorm van 'n raaisel. Geruisloos, sonder spore, sluip hy nader. Skielik is hy daar, dan, voor jy hom ervaar, is het later. Ek wonder of jy kan raai, waaroor ek hier skryf. Van geruisloos, sonder spore, sluip hy nader. Skielik is hy daar, en dan, voor jy hom ervaar, is het later. Ek hoop jy kan dit ontsyfer, dat het gaan oor tyd. Ons het hierdie wonderlike vermoë, as mense anders, as enige iets anders, om baie bewus te wees van tyd. En hierdie bewustheid het uiteindelik 'n invloed op hoe ons tyd beleef.
of het eras is, en of het seisoene is, en of het net in een dag of een uur is, is hierdie bewustheid wat in ons is, maak het ons tyd op een sekere manier beleef. Amper in een verhouding is met tyd, en ons maak tyd nogal, ons verpersoonlik tyd nogal baie keer in hoe ons praat daarover. So vir een sal opera bijvoorbeeld voel na uitmergende lang ure wat verdra moet word. En vir ander een is dit weer, voel dit weer asof het een oogwink is. Wat in ons aangaan, wie ons is, ons identiteit, en wat ons lief het, en waarvoor ons leef, wat vir ons belangrik is, al hierdie goed, ons bewussyn, party mense sal ook praat van die ewige in ons, dat dit het 'n invloed op Kronos se verloop, wat in ons aangaan, het uiteindelik 'n effek op hoe ons tyd beleef, hierdie kronologie, die Kronos se getik van hierdie horlosie hier agter my. En ek wonder somme, wanneer verdwyn tyd vir jou, asof dit eenvoudig net gaan stilstaan? En wanneer voel het vir jou dat die tyd teen 'n trae slakke pas eenvoudig nou maar net verloop? In 1951, so 'n stukkie Afrikana, skryf Jan Swanepoel hierdie mooi gedig waarmee ek groot geword het. My pa was Afrikaanse onderwyser, so ek het by hom die eerste keer gehoor. Maar Jan Swanepoel skryf hierdie mooi woorde: die ganse dag is ene God. Soos destyds is hy ook vandag nie in die donker onweer nie, nie in die weerlig wat die hemel helblink skeur as teken van die krag. Al luister ek hoe fyn vandag, selfs in die ligte ruising van die wind, is hy ten ene male nie, maar oral in my oë en ore. Die ganse dag is ene God. Een swaalkie swenk en vou die hemel blou, blou om sy rug. Een geel vink sketter vol van son. Vandag weer klink u in my kind se skaterende skaterlag. En vanuit hierdie woorde kom ons bid saam. Here, ons dankie dat ons van u mag bewus wees, dat u self op soveel verskillende maniere in ons bewustheid kom nes maak het, dat ons aan u mag dink, u beweging mag soek, u woorde mag hoor, u karakter, identiteit, daarmee in verhouding kan tree. En Here, dankie dat ons vanuit hierdie bewustheid van u alom ewige teenwoordigheid in ons en by ons, dat ons ook op hierdie manier na tyd, na vandag kan kyk. Ons wil bid dat hierdie bewustheid van u deur die Gees se werking in ons, dat dit 'n al groter werklikheid vir ons sal word, soos wat ons in verskillende seisoene en verskillende dae hierdie lewe leef. Ons bid dit, Here, omdat ons dit in ons eie krag nie kan doen nie en baie bewus is dat ons van u afhanklik is, ook wanneer dit kom by tyd. Ons bid dit in Jesus se naam. Hy wat die tyd, die Kronos tyd van ons lewens kom betree. Amen. Ons leef in 'n tyd, het ons nou in hierdie reeks al vir mekaar gesê, waar ons behep is met vrae soos waar is ons en wie is ons en wat doen ons en wat het ons en waarheen is ons op pad en al daai tipe vrae. En teenoor al hierdie skynbaar baie belangrike vrae vir die tyd waarin ons leef, is ons besig met die reeks Wanneer is ons? En ek wonder wat sou jy sê as jy hierdie vraag moes antwoord van wanneer is ons? Miskien sou jy vanuit die verkiesing wou sê ons is in die tyd van koalisies en daaroor het ons 'n klomp idees en gevoelens en angstighede dalk ook hoop. Maar ek wonder wat sou jy antwoord wanneer is ons? So wanneer jy na die lewe soos na hierdie foto kyk, wil jy onwillekeurig na die lang en die kort arm van Kronos, die Griekse woordjie vir tyd Kronos, wil ons na daardie wysers kyk, so dat jy kan antwoord,
wanneer is ons? Om jou beperkte leeftyd binne die eindlose ewigheid te sien, dis waar in hierdie prentjie jou uiteindelik uitnooi, om verby hierdie wysers van Kronos uiteindelik te kyk en om die eindlose ewigheid raak te sien. Om die realiteit van die seisoen en die tekens en die gevoel van die seisoen waarin jy is, om dit te sien en om dit te omhels en om toe te laat dat dit jou verwagtinge van jouself en van die lewe sal pols. Dis waarmee ons besig is in hierdie reeks. So oor al die ander vrae, die vrae van waar en wie en wat en waarheen, voel ons het daarom 'n bietjie van beheer, 'n mate van beheer en invloed op die wat en die waar en die hoe en die waarheen. Ons het so 'n bietjie, ons voel ons 'n bietjie beheer daaroor of 'n invloed daarop. Maar wanneer is ons? Die gevoel van hierdie vraag voel ons dikwels so half uitgelewer. Sedert die begin, toe God gesê het, laat daar lig wees, tik die tyd ritmies en reëlmatig, soms half meedoenloos voel het vir ons voort, en word jy binne in 'n sekere tyd geplaas, in terme van 'n era, jaartal, seisoene, ouderdom en dae. Die vraag dan, sommer net wat ek so half na verlede week oor die seisoene gevoel het, van die seisoene gebeur met ons, ons het nie vreeslik beheer daaroor nie, is ons eenvoudig nou maar uitgelewer aan die tyd? Moet ons eenvoudig nou maar net oorgee daaraan, is ons slagoffers van wanneer is ons, en soms verlang jy dalk ook dat jy in 'n ander tyd kon geleef het? Of kan ons dalk deelneem, en word ons dalk geroep juis, om deel te neem aan die ontvouing, of soos die Bybel sê, die volwording van die tyd, van die ewigheid, die kairos van God, is die ander Griekse woord vir tyd, oor die godsoomlik, wanneer die godsoomlik ook die kronos tyd, hierdie alledaagse, elke minuut tyd, die horlosiewyser tyd, dat dit uiteindelik sal vol word, hierdie tydelikheid met die ewigheid. So kan ons ook hieraan deelneem. So die volgende tree met wanneer is ons, is vandag, of as ons net aan 'n dag sou dink. Hoe beïnvloed dit hierdie beweging van die ewige en die tydelike? Ander het verlede week sy gedagtes oor seisoene afgesluit met Romeine 12 vers 1 tot 2, en ek wil hê ons moet weer dit optel as ons vandag nou daaroor praat. So vir 11 hoofstukke lank verduidelik Paulus die wonder van God se liefdevolle, genadige, verlossende beweging deur die kerk en deur die vroeë gelowiges tot by ons vandag. En dan sê hy in Romeine 12, na hierdie genadige, liefdevolle beweging verduidelik het, sê hy in Romeine 12, en nou, op grond van die groot genadige ontferming van God, roep ek julle op. Gee julle self deurlopend aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die essensie van die geloofsdiens wat julle beoefen. En word nie misvorm deur die vorm of skema, die Griekse woord is syskematso, van die wêreld nie. Maar nie deur hierdie vorm van die wêreld misvorm word nie, maar laat God julle metamorfoseer. Daar is so 'n woord, ek het gaan kyk, Griekse woordjie metamorfo. Laat God jou deur 'n metamorfose neem, deur julle denke te restoreer. Dan sal julle deurlopend kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak. So eenvoudig gesê staan daar die kerngedagte in vers 2. Moenie toelaat dat die wêreld julle meganies in 'n sekere mold in forceer nie. Maar laat God julle organies transformeer om te word wie julle gemaak is om te wees. So beide hierdie sistematiese misvorming van die wêreldse bewegings deur hierdie magte en kragte van ons tydsgees, hierdie misvorming sistematies
beide hierdie misvorm, maar ook die organiese vorming of die ontluiking van onsself deur die gees van God aan die ander kant, gebeur geleidelik oor tyd. Daarom het ek al die woordjie deurlopend daarin gaan sit wat die tydsgleef in die Grieks uiteindelik kom sê. So dag vir dag vir dag gebeur of die misvorming of hierdie metamorfose wat die gees met ons mee besig is. Ons het ook nodig om eenvoudig net hierdie rarige eenvoudige waarheid oor die gewig van 'n dag se potensiaal om dit net weer eens te besef. Want ons leef so in die groot prentjie dikwels, dat ons die groot prentjie van die potensiaal van 'n dag dalk maklik verloor. Want soos Annie Dillard skryf, sy sê, how we spend our days is of course how we spend our lives. What we do this hour and that one is what we are doing, and so ek wou sê, is who we are becoming. Of soos Jesus die koninkryk van God verduidelik daan, maar Markus 4, as hy oor die koninkryk praat, dan sê hy, met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land, en gaan slaap en staan op dag na dag, en die saad ontkiem en groei, hoe weet hy self nie? Vanself, Griekse woordjie outomate, bring die aarde die graan voort, eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volkoringaar, en wanneer die graan ryp is, steek hy dadelik die sekel in, omdat die oestyd daar is. So eenvoudig gesê, hoe kom die koninkryk van God in ons, en rondom ons, en deur ons, hoe kom die koninkryk van God dag vir dag vir dag? Gee aandag aan die dag. En die koninkryk kom eenvoudig outomaties. Die koninkryk kom nie van verkiesing tot verkiesing, of geskiedkundige oomblik tot geskiedkundige oomblik, so ver uit mekaar versprei, in sê nou maar 4 jaar of 20 jaar of 500 jaar siklus in. Die koninkryk van God kom dag vir dag vir dag. Long obedience in the same direction, so Eugene Peterson dit noem. John O'Donohue probeer hierdie gewig van 'n dag nog dieper by ons laat insink wanneer hy ons uitnooi om die dag soos 'n sacred space, noem hy dit, soos 'n sacred place of 'n sacred space te betree. En hy skryf het so, hy sê, the notion of the day as a sacred place offers a lovely frame for the creativity, the potential which a day can bring. Your life becomes the shape of the days you inhabit. Days enter us. Either we are in the universe to inhabit the eternity of souls and grow real, or else we might as well dedicate our days to shopping and kill time watching talk shows. Let's not let our days fall away like empty shells and miss all the treasure. Each day is a secret story woven around the radiant heart of wonder. The sacred duty of being an individual is to gradually learn how to live so as to awaken the eternal within you, and ek sou ook wou sê, to awaken the eternal within you, around you, and through you. Mooie woorde, en ek sou regtig hier kon amen sê, as ons hierdie gewig van die wonder, maar daarom ook die belangrikheid of die uitdaging van 'n doodgewone dag, om dit te besef in die vorming of die misvorming van ons lewens. So hoe benader ons dan die dag, sodat ons nie deur die ure van 'n dag misvorm word, maar eerder gerestoreer word om te word wie ons ten diepste gemaak is om te wees en om te leef vanuit die ewige binne in die tydelike. So vir eeue lank probeer die volgelinge van God op verskillende maniere om hierdie misvorming te staan en uiteindelik om in hierdie
restaurasiebeweging van God in ons en deur ons om dit te betree. Jode gaan vir eeuwe lang al het hulle oggend en aandgebede en baie van die vroeë kerk het uiteindelik op grond van Psalm 55 vers 18 en Daniël 6, Daniël se voorbeelde aan Daniël 6 waar ons lees het in die aand, in die middag en in die oggend met hulle gebid. Hierdie psalmskrywer sê dit en Daniël lees ons dit gedoen 3 keer 'n dag het hy so gaan bid in sy binnenvertrek. So vir eeuwe lang het die kerk gesê, goed, op grond van daai tekste, kom ons kom by mekaar. Nie net elkeen op sy eie nie, maar ons kom by mekaar. En vir eeuwe lang is dit natuurlik hoe dit gewerk het, binnen in klein dorpies en ook binnen in stede, is dit hoe dit gewerk het, 'n oggend, 'n middag en 'n aandgebed. En dan het die kerk verder gegaan om te sê, goed, vir die rest van die tyd, buiten hierdie 3 by mekaar kom gebedsgeleenthede, is daar dan hierdie 7 keer in 'n dag, die 3 ingesluit, wanneer ons saam bid. En dit doen hulle op grond van Psalm 119 vers 164, waar daar staan 7 keer per dag, sê David, loof ek u oor u regverdige beslissings. So dit was die vroeë kerk, veral toe daar hierdie beweging van sekularisasie was binnen in die Romeinse Ryk, ook binnen in die kerk, het die vroeë kerk gesê, goed, maar ons moet teenoor hierdie moontlike misvorming, moet ons hierdie gebedsgeleenthede skep. So ek het gedink, dit word genoem the Liturgy of the Hours, so op grond van the Liturgy of the Hours, hierdie oproep tot gebed, of wat die kerk nog altyd gebruik het, en dan uit Romeine 12, 4 gedagtes net met julle te deel, en rarig, probeer prakties wees ook daaroor. So wanneer begin jou dag? Wanneer as jy dit moet antwoord, wanneer begin jou dag? Is dit wanneer jy wakker word? Of wanneer jy uiteindelik opstaan na jy wakker geword het? Is dit met jou eerste koffie wat jou dag dalk eers begin of 'n eerste gesprek? Of dalk voel jy jou dag begin eers wanneer jy begin werk, wanneer jy aktief iets begin doen? En dalk het ons 'n skuif in ons vertrekpunt van 'n dag nodig. En hierdie skuif in die vertrekpunt was eintlik nog altyd deel van die verstaan van 'n dag binne in die kerk, binne in die volgelinge van God, by die Jode en ook later in die kerk. En dis op grond van Genesis 1, waar daar hierdie herhaaldelike ritme was met die skepping. Weet julle mos, aan die einde van elke skepping, aktiwiteit van God staan daar, het was aand en het was môre die eerste dag, het was aand en het was môre die tweede dag, en so ook die derde tot die 6de dag, het was aand en het was môre. Hoop jy sien dit dadelik raak. In ons tyd sou ons geskryf het, het was môre en het was aand, wat ons dink dat die dag begin in die môre. Vir die Jode weet ons mos, begin dit met son onder. Dit is wanneer die dag begin. So die vertrekpunt tot die dag beïnvloed uiteindelik ons ingesteldheid tot hierdie dag. Die rigting en die manier waarop ons die dag betree en daarin leef. Wanneer 'n nuwe dag begin in die nag, dan wanneer die dag so met ons begin, met al ons planne en drome en ons beheer, wat so bietjie uit die pad uit moet staan, dan is dit iets van 'n ander gesindheid. Ons begin die dag nie by ons besig wees en ons planne en wat ons alles wil doen nie. En ons eindig nie aan die einde van die dag by Here, seën nou alles wat ons doen nie. Asof God in ons diens staan nie. Ons kry die volgorde van initiatief amper. En daarom wil ek regtig sê ook van geloof weer hier in orde. Dit begin uiteindelik by rus in God, wanneer ons so bietjie uit die pad uitstaan. Begin by rus in God wat nie sluimer of slaap nie, sê die psalms. Begin by oorgee aan God se beweging en initiatief. Ons erken op hierdie manier dat hy is God. Dit is die vertrekpunt tot 'n dag. Dit help ons uiteindelik om te onthou wie lei nou eintlik vir wie in hierdie lewe, in hierdie dag. Wie volg uiteindelik vir wie in hierdie dans van die lewe? En môre, wanneer ek wakker word, sluit ek eenvoudig by hom wat reeds besig is
in my is daar soveel wonderlike psigologiese vertellings van wat in ons gebeur in die nag wanneer ons slaap op soveel maniere, maar ook buite ons in hierdie wêreld, in ander mense en in situasies dat God reeds besig is, maar die verstaan dat ek sluit by God aan en smeek hom nie om by my en my beweging aan te sluit. Dit is 'n oefening in afhanklikheid, 'n beweeg van oorweldig voel en daarom probeer om beheer en selfs oorheers te neem van elke dag, na eenvoudig oorgee en daarom soek ook na God se beweging. So, hoe sou mens dan nou elke dag op hierdie manier miskien kon begin in die nag, is dalk deur op jou kussing te gaan lê, 'n lekker diep sug te gee en dan eenvoudig Psalm 31 vers 6 te bid. In U hande gee ek my lewe oor, want Here, troue God, U het my vrygemaak. Psalm skrywer kyk terug, U het al soveel keer my vrygemaak. En daarom gee ek eenvoudig oor, wanneer ek ook nou hier sigtend op my kussing aan die einde van 'n dag, nee, aan die begin van 'n dag gaan lê, gee ek eenvoudig oor, want God is die vertrekpunt, sy initiatief is die vertrekpunt tot die dag. Hoe sou hierdie vertrekpunt ons wakker word kom verander? Hoe word jy wakker? Kyk jy dadelik op jou foon wat jou 10:10 wakker gemaak het, brom jy in die koue gangvloer af om almal wakker te kry, of sit jy dadelik 'n skerm aan om te kyk wat doen die markte, of wat gaan aan in die wêreldnuus, of wie die golf laas nag gewen, of wat ook al, of is dit eenvoudig net 'n geskarrel van begin tot einde? Hoe begin jou dag? Wanneer ons dag begin by God is reeds lankal terwyl ek uit die pad uit was op 'n manier, is God in my en met my en deur die wêreld besig, ontwaak ons met 'n verwagting. Dis hoe ons wakker word. In Klaagliedere 3 is so 'n mooi teks hier van iemand wat eintlik so half moedeloos op 'n manier gaan slaap het. Dan lees ons Klaagliedere 3 en skryf hy, maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop, deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming, die letterlike woord daar is geen einde aan sy baarmoederlikheid nie. Dit is so 'n mooi woord vir my. Dit is elke môre nuut. U trou is groot, ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Wanneer elke dag soos 'n wedergeboorte uit God se baarmoederlikheid begin, is daar 'n openheid om verras te word. Is die dag gelaai, is hy swanger met moontlikheid, met potensiaal en daarom ook met hoop. Veral wanneer ons hoor dat dit is sy genade wat elke oggend nuut is. Wanneer ons so kan wakker word, dan word Jesus se oproep in Matteus 6 van moet julle nie bekommer oor môre nie. Môre sal genoeg bekommernis en ook daarom genoeg genade van sy eie hê. Iets van hierdie nie met hierdie angstigheid leef nie. Dan leef jy half spontaan as jy so kan wakker word. Jakobus 4 se oproep van moenie so selfversekerd jou dag beplan dat jy net op jou eie insig te staat maak, ek spreek het 3. Maar hierdie hele idee van sê, en dis waar die ou gedagte vandaan kom, wat Jakobus ons oproep, as die Here wil, sal ek dit of dat in hierdie dag doen. Iets van die openheid, potensiaal, hoop, maar hierdie afhanklikheid, dat ons so sal wakker word. En dan is die interessante, as jy nou na hierdie Liturgy of the Hours toe gaan, is die derde beweging is prime. Is die prima tyd van die dag en dis so 9:00 die oggend. En hierdie hele idee van hoe begin jy dan jou dagtaak, hierdie prima tyd van wat ek nou 'n klomp goed gaan doen. Soveel tyd gurus en digters beveel aan dat jy nie jou dagtaak wegtrek met 'n klomp doen dinge nie. Maar dat jy daar eers sal stop in hierdie prime van die dag. Sal stop by jou being. Dat jy sal tyd gee en sal begin by die ewigheid
in jou, by jou siel sal begin, skryf John O'Donohue daaroor. En dat jy sal aandag gee aan die ewigheid in jou en vanuit daar die plek uiteindelik jou werk begin doen, jou gesprekke begin hê. En elke taakie waarmee jy besig is. Soos Mother Teresa van Kolkata dit gesê het, first we meditate upon Jesus and then we go out looking for him. Vier daai selfde gedagte. En Jesus se woorde in Handelinge 1 vers 6 tot 8 help my nogal hier. In Handelinge 1 staan daar toe hulle, dit is Jesus en die disippels, toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het Jesus vir hulle gevra, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd, Griekse woordjie kronos, dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? En hy het hulle geantwoord, dis nie vir julle om die tyd, die kronos, en die tyd, die kairos tyd, die Gods oomblik, te weet, wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Daar is eenvoudig, en as ons met hierdie manier kan leef in elke dag en kan werk en kan doen en optree en gesels in elke dag, dat daar is hierdie misterie rondom tyd. Dat dit is nie vir ons om die kronos tyd uiteindelik te beheer of te verstaan nie, maar dit is ook nie vir ons om die kairos tyd, die Gods oomblik, wat moontlik verskuil is in die kleinste detail of in die grootste oomblik, is nie vir ons om dit te weet nie, hoe die dag gaan verloop nie, of hoe God uiteindelik gaan optree of gaan opdaag of teenwoordig sy bewus word van sy teenwoordigheid, is nie vir ons om dit te weet nie. En as die dag so al voortdurend hierdie mysterie van mis wat oor hom hang het, dan bly ons soekend, onderskeidend, maar ook sien ons, julle sal wel krag ontvang wanneer die Gees oor julle kom. Met ander woorde, ons neem ook deel hieraan. Dit is nie om nou maar net gaan sit en wag, dat Gods water oor Gods akker loop nie. Nee, is uiteindelik doen vanuit en binne in hierdie mysterie. En hoe ons dan doen, is versigtig, is biddend, soekend. God se beweging is immers nie altyd soos ons nie, inteendeel, hy is die gans ander. So Prediker 11 vers 1 tot 6, jy kan dit gerus gaan lees, ek wens ons het tyd gehad, maar daar staan bijvoorbeeld, doen alles wat jy kan, waag dit met ander woorde, met die lewe, maar wees slim, moenie nou maar net so voortvarend wees, nie, maar absoluut, waag dit met die dag, en wees dan oop net, om te sê, maar gids, ek is nie helemaal seker hoe dit gaan uitdraai, hierdie waagmoed waarmee ek die lewe betree nie, want dan ook aan die ander kant, so half waak, teen een stuk oorversigtigheid. Hy sê, moenie, ouens wat so die hele tyd half net die weer dophou, gaan uiteindelik nooit tot saai kom nie. So hy ook een stuk vertroue, dat God besig is, en waag dit met God in die dag. Ek kan regtig Prediker 11 vers 1 tot 6 gaan lees, of Spreuke 3 wat sê, vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig te staat maak. So wat kan jou dalk help, dalk daai verse wat ek nou net gelees het, of gesê het, maar ek dink iets soos Psalm 90, wanneer ons dit sou bid, voor een vergadering, voor ons dag begin, voor ons rekenaar insit, voor ons een persoonlike gesprek met iemand het, Psalm 90 vers 12 tot 17, as ons dit sou bid, leer ons ons daar so gebruik, dat ons wysheid bekom. Onthou, wysheid is bewus wees van God, sê Spreuke. Leer ons ons daar so gebruik, dat ons een bewus wees van God kan bekom. Skenk ons elke dag u liefde en oorvloed, dat ons ons lewe lang mag juig en bly wees. Laat u werk vir ons duidelik word, ook in ons werk. Laat u werk vir ons duidelik word en die grootheid vir ons kinders. Laat ons die goedheid van die Here ons God belewe, vestig die werk van ons hande, ja, die werk van ons hande vestig dit. Wonder as jy dit elke dag voor elke werksuur
sou bid, hoe sou dit jou benadering tot werk, tot leef in 'n dag verander? En dan die laaste gedagte, binne in hierdie ritme, is dan sonsak dankbaarheid. Ek het al baie gewonder, vooral wanneer ek doelbewus na sonsondergang op 'n mooi plek, natuurlik meeste van die tyd, dan kyk. Wonder ek dikwels, en ek het al hardop saam met 'n goeie vriend en my swaar daaroor gewonder, van hoe sou my lewe dalk anders lyk? Hoe sou die soepelheid van my liggaam, maar veral ook die soepelheid van my gees, anders lyk, as ek ook elke aand, wanneer die son sak, sou kniel, naby aan die aarde sou kom, in 'n gebaar van oorweldigende dankbaarheid vir nog 'n dag, as ek daar sou kom, en in hierdie kosbare mooie rigting kyk, van wanneer die wêreld so in hierdie wonderlike kleur vasgehou word in God se genade. Ek wonder wat dit aan my sou doen, as ek elke aand, en natuurlik ook elke oggend, op hierdie manier my dag sou leef. Wanneer ek neerbuig en oor God se beweging in die dag sou reflekteer met die eksamen, bewus raak van, hier was God doenig, hier het ek het gesien, hier het ek het ongelukkig nie herken, en was ek nie bewus daarvan nie. En nou kan ek het half herken, dalk help het dan, so met 'n sonsak dankbaarheid, om Psalm 4 te bid. As die psalmskrywer sê, laat die lig van u teenwoordigheid, terwyl het rondom my donker word, laat die lig van u teenwoordigheid oor ons skyn, Here. U het vreugde in my hart gegee, meer as in die tyd wanneer mense se koring en nuwe wyn volop is. In vrede kan ek gaan lê en dadelik aan die saap raak, want net U, Here, laat my veilig woon. Wanneer ons met hierdie dankbaarheid, met vreugde, dan kan terugkyk op die dag, ook 'n uitdagende dag. Dat ons met vrymoedigheid kan sug, maar dat ons ook met vertroue uiteindelik kan oorgee aan die nag van God se beweging en God se weerbegin. So terug na Romeine 12. Ons leef al verlang in die westerse wêreld met carpe diem, met gryp die dag. En ek wonder as ons dalk eerder Romeine 12 sou ernstig opvat. Nie van gryp die dag om te kyk wat jy daar self daaruit kan tap vir jouself nie, maar dalk hierdie benadering van gee jouself dag vir dag, oomblik vir oomblik binne in die dag. Andrei praat volgende week oor oomblikke. Maar dag vir dag gee jouself as 'n lewende en heilige onafgehandelde offer vir God. Tish Harrison Warren, priester in die Anglikaanse tradisie daar in Amerika, skryf hieroor, dan sê sy, I'm starting to learn that whether in Mongolia or Tennessee, the kind of giving my life away that counts starts with how I get up on a grey Tuesday morning. It never sells books, it won't be remembered, but it's what makes a life. And who knows, maybe at the end of days, a hurried prayer for an enemy, a passing kindness to a neighbor, or budget planning on a boring Thursday will be the revolution stories of God making all things new. Ja, om hierdie oortuiging te hê, dat in elke dag is God se koninkryk besig om te kom. Maak nie saak hoe daardie dag lyk nie. Dat dit uiteindelik God se dag is. Ja, ek verlang na dit en na 'n bewustheid daarvan al meer in my lewe. En miskien daarom dat Paulus en dan die kerktradisie waarvan ek nog altyd deel was, nie gesê het, bid net op hierdie 7 tye of 3 tye van die dag nie, maar bid gedurig, want dan word jou hele lewe 'n gebed. Ek begin met 'n gedig, ek sluit af met die woorde van Mary Oliver, sy het dit al hier gebruik, The Summer Day, en dan praat sy oor
wie het hierdie wereld gemaak, hierdie wonderlijke wereld, wie het gemaak, wie het die swaan en die swart beer gemaak, wie het hierdie springkaan wat so of uit die net hier uit die gras opgevlieg het en hier op my hand kom sit het, wie het hierdie springkaan gemaak? Hierdie springkaan met die baie interessante oë, wat hulle gesig met hulle pote was, en nie heen en weer of op en af nie, maar agtertoe en vorentoe kou, wie het hierdie springkaan en hierdie uniekheid so gemaak. En dan sê sy, na sy dit nou beskryf, dan sê sy, en dis die woorde wat ek vir julle mee sou wou groet. So I don't know exactly what a prayer is. I do know how to pay attention, hoe om bewust te wees. How to fall down into the grass, how to kneel down in the grass, how to be idle and blessed. How to stroll through the fields, which is what I've been doing all day. Tell me, what else should I have done? Ons wil so produktief baie keer wees, dat ons die lewe mis. Doesn't everything die at last and too soon? En dan die vraag vir ons, tell me, what is it you plan to do with your one wild and precious life? Dag tot dag. Tot dag. Dis hoe ons gevorm word, dis hoe die koninkryk van God kom. So mag die beweging van die drie enige lewende God jou verras in elke oomblik van jou lewe. Mag jy genoeg asem oomblikke skep om bewus te raak van God se beweging in en deur jou lewe. Mag die drie enige God so by elkeen van ons wees. Amen. Mag jy 'n mooi dag ervaar. Goed gaan. Op die strand saam geëet, by die huis gekuier, daar is geen twyfel dat die leef, die glimlach die getuier. Hier is ons weer by mekaar, vertel ons van die geest.